Dag sê vriende en vriendinne. Vandaag kyk ons bykie na goedkoper snitte op die vier en vandaag kyk ons na die kortrib. So kom ons kyk wat ons kan doen. Jy kan of om lekker dun sny so 1 cm of jy kan gaan en het ordentlik dik sny. Die vorige nacht dit ordentlik inlee, ek het op hierdie sommer bykie olie en toe bykie biltong spissery opgesit en met hulle typies gaan ek hulle nou bykie in blinkpapier of tinfolie sit vir so 3 ure op 100 grade in die oond los en dan gaan ons hulle uithaal en dan gaan ons hulle net op die vuur lekker bruin maak. Goed, dis die een manier. Die ander manier is om die oukies dun te sny en dan wat ek dood eenvoudig doen, ek sit bietjie olie, jy kan olyfolie, kookolie, enige olietjie kan jy insit. Ek vat bietjie woestersaus, so paar skitte. Dan vat ek, hier kan jy, ek gebruik sommer bietjie vars uitgedrukte suurlemoen, ongeveer so kwart na 'n halwe suurlemoen, afhangend van hoeveel jy het, en dan sit ek maar bietjie is krui of soute waarvan jy hou. Ek gebruik hier flip en lekker braaisout wat vir my nogal goed werk. Meng ek om bykie door mekaar en dan maak ons seker dat die oukie lekker in hom lee. Ek gaat die tweede een so doen. En dis nodig vir 'n paar ure om so te los. Jy kan sien my vuur is matig. As ek hierdie oukies braai, hou ek van 'n matige vuur, dat ek om 'n hele tydjie kan braai en hierdie werk nie medium of rou nie. Jy moet hom goed gaar maak, dan is hy op sy beste vir die snit. Ek het al probeer wat 'n ou hom soos 'n stuitjie maak. Hy is te taai. Jy moet hom deur gaar maak. Dit is krities belangrik vir hierdie type snit. En jy wil redelik die vet uitbraai, omdat die snit redelik vet ook in het. Gou vir julle iets interessants wys. Ek het nou die dag hierdie in 'n slaghuis gesien. Amazing! Dit lyk soos 'n polony, maar dit is pap wat so in 'n buisie gevorm is. Hy's klaar gaar, hierdie een het sout by. So stuur jy hom dan om. Jy het jou papskuiwe. Ek sal proe of hierdie werk of maak ou jou eie. Hierdie is dan die oukie wat ons in die oond gehad het. Hy sal baie lekker in 'n Weber opwerk wat baie tyd aan het. En dan het ons al die wat bietjie gemarineer was wat baie lekker sag is. Saam met dit sit ek bietjie woestersaus in 'n bakkie, bietjie grove sout, fyn sout, bietjie lekker flip en lekker spice, grove peper en jy loop met hom om en elke ou vat en eet soos hy hom wil hê. Die belangrike ding is, moet hom nie medium en ander dan maak nie. Jy moet die eerste vet uitbraai, dis krities. En anders is hy baie taai. Maar as jy hom so doen, is hy heerlik. Hy is my lekkerder as enige ander snit
want allemaal eet die vetstukjes uit. En je kan zien hier, daar is een beetje vet in, maar niet te vet nie. Want het meeste vet is uitgebraai. So probeer om volgende keer, je sal nie spyt wees nie, dis iets anders. Allemaal hou nie daarvan nie, maar voor mij is het een van die lekkerste voorgerechte of plankjestuikies wat je kan maken. Geniet om.